Hallo AGS Nuwe Lewe, net ons recap oor verlede Sondag se preek die oggend wat gegaan het oor dit wat is. Ons is besig met 'n reeks oor ons gemeente se 90 jaar verjaarsdag en Pastor Hanrie het laasweek die vorige week begin met dit wat was. En ons het Sondag gepraat oor dit wat is. En ek het begin met 'n skrifgedeelte in Sagaria 4 vers 10 wat die profeet sê, "Do not despise these small beginnings, for the Lord rejoices to see the work begin." Ons besef alles het begin met iets en ons bou voort op die fondasie wat deur ons voorgangers gebou is, wat nou weer in Hebreërs 13 vers 7 gepraat word. Kom Paulus en sê, gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van hulle lewenswandel en volg hulle geloof na. So waar ons tans is ons bou voort van waar af hulle begin het. Want nou alles het 'n begin. God het 'n droom oor jou. God het 'n droom oor die gemeente. En al wat ons nou het, is die nou. En ek het gesels oor daai gedeelte in Filippense 1 vers 6 waar Paulus kom en hy sê dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. En ons besef elke dag wat ons voortbeweeg is die dag wat ons het en dit is nou. Daar's so 'n bekende stelling wat sê yesterday is history. Tomorrow is a mystery. All we have is the present, or all we have is today, and that's why it is called the gift. Ons het net vandag. Ons het net die nou om voort te bou op dit wat begin het. En ek en jy het net nou om 'n keuse te maak, want dit het 'n invloed op dit wat môre gaan gebeur. As ons kyk na ons lewe, besef ons net ons dra nie dalk dieselfde klere as wat ons 10 jaar terug gedra het nie. Ons het dalk nie eens met dieselfde haarstyl as wat ons 10 jaar terug gehad het nie. Baie keer is met dieselfde haarkleur en jy dry nie eens met dieselfde motor nie, want dinge het verander. Maar een ding bly dieselfde en dit is Christus. Hy bly dieselfde, die evangelie bly dieselfde, die boodskap van verlossing bly dieselfde. En vir baie mense is daai 'n nou oomblik. Dit was dalk 'n gebeurtenis wat meer as 2000 jaar terug gebeur het, maar omdat hulle verlossing, hulle redding, hulle genesing, hulle herstel nou plaasvind, is dit nou 'n Kairos oomblik, 'n oomblik van absolute openbaring. En nou kom Openbaring 1 vers 8 en hy sê ook dat hy is die Alfa en die Omega. Die begin en die einde, die God wat was, die God wat is en die God wat altyd sal wees. En ek het hierdie boodskap na 'n punt toe gebring en ek het gesels oor Samuel, wat in Samuel kom en hy het die volk vergader en gesê, bekeer julle en God het hulle uitgered en die Filistyne het hulle self uitgewoes. En hy het gesê, tot hier toe het die Here ons gebring, ons sal hierdie plek Eben-Ezer noem. En hulle het 'n monument gebou, hulle het stene daar neergelê. En die plek Eben-Ezer beteken a watchtower. And it means that it's where two people agree on something with God as their witness. En ons het net vandag, tot hier toe het die Here ons deurgedra. Daar waar jy in jou lewe nou is, het God jou deurgedra tot waar jy nou is. Maar jy bly nie daarby staan nie, want jy sien ons beweeg aan. En is dieselfde hier. Nou kom Paulus weer en hy skryf vir die Efesiërs. En ek wil dit net daarby kom in Efesiërs wat hy vir hulle sê dat in die Filippense jammer dat vergeet die dinge wat agter is en strek jou uit na dit wat voor lê sodat jou lewe voortgebou word, maar jy kan net begin waar jy nou is. Met 'n verklaring kom Spurgeon en hy sê dat daar waar Samuel gestaan het en hy gesê tot hier toe het die Here ons gebring, is 'n plek van waar hy terugkyk van waar hy gekom het. Tot waar toe die Here hulle gebring het, maar dit is ook 'n plek na waar van waar af hulle kyk in die toekoms en ek wil vir jou sê dit is presies waarmee die Here besig is nie net in jou lewe nie. Ons keerpunt was die kruis. Die kruis was die plek waar ons kon terugkyk hoe ons lewe was, maar ook vorentoe kyk in 'n toekoms en 'n hoop in hom. En ek wil jou bemoedig vandag, begin waar jy is. Hy is die God wat is. In jou situasie nou is hy die God wat nou jou kan verander. Nou jou situasie verander. Jy moet hom net kies. Lewe in die nou en maak seker jy beleef God in die nou. Komende Sondag het ons vir Dr. Isaac Burger by ons waar ons net weer eens gaan celebrate ons gemeente se 90ste verjaarsdag. Kom en deel dit saam met ons. Jy is baie welkom. Bless jou. Mag jy 'n awesome week hê en mag jy die God wat is nou vandag belewe. Bless jou.